Hi Jelle en welkom terug bij nog een programma van 2.4 GHz. Vandaag kijken we ons samen met de mensen van Riba Hobbies. Dus Niels. Niels, baie welkom op ons programma. Baie dankie. Niels, ek het hier ingeloop by die winkel met die idee, kyk ons doen op ons elektrisch tot nou toe. Met die idee om een beetje elektrische modellen te kom kyk hier so by Niels en Swan. En ons het seker vir 'n uur lang gekuier. En hy het my oortuig dat ons binnenbrand engines ook op die program het sit. So jy is baie gelukkig. Ons gaan binnenbrand engines doen hierdie episode. Niels het vir ons een modelletje voorgestel. Het is eigenlijk baie interessant hierdie model. Dit is een van die heel eerste Stinson modelletjes wat Phoenix uitbring. Een splinter niet. Hier so in Suid-Afrika, ik denk, wanneer het hy ingekom, Niels? 2 weken terug. Het jy hem hier in die winkel gehad? Ja. Hoekom bring jy hierdie model in? Weer, ons kyk maar altyd om nieuwe goed te kry. Dit trek altyd belangstelling om nieuwe goed in te kry, en hierdie was iets wat nog nie op die mark was nie. Maar dit is mos typisch van hierdie type hobby. Die ouens het baie vliegtuigies, maar hulle wil nou weer iets niets probeer. Iets anders is altyd gezond. En dit is wat dit so lekker maak. Ja, so. Elk geval, ek sien baie hierna uit. Kyk gauw, hier's 'n prachtige model. Die Stinson, die grootskaal, die volskaal met die vliegtuig natuurlijk, was omtrent hier so 1945 het hulle uitgekom. Is interessant, in die jare het daar baie goeie vliegtuig uitgekom, maar hierdie vliegtuig het maar een moeilike tyd gehad, want die ouens het van die oorlog af teruggekom, die Tweede Wereldoorlog, en as deel van hulle betaling is hulle vliegtuig gegee, of vir baie goedkoop een vliegtuig gegee, wat het vir die ouens wat die nuwe vliegtuig probeer verkoop het, baie moeilik gemaakt het. Maar in elk geval, dit is regtig een goeie vliegtuig, hy het een ongelooflike following gekry oor die jare, dat is nog steeds Stinsons wat vlieg. Hulle het uitgekom met 150 horsepower engine, wat in die dae een baie krachtige vliegtuig was. Hy het karakteristieke gehad, 4-sitplek vliegtuig gewees, en as gevolg daarvan het hulle om die stasiewaal van die lug genoem. Hy was ook bekend gewees dat hy baie makkelijk vlieg, makkelijk land, makkelijk opstuig, nie een groot aanloopbaan nodig gehad nie. So, selfs in vandagse tye, regtig 'n goeie vliegtuig. Ek dink mense kan hom amper vergelyk met die Cessna 206, wat nou nog baie populair is vir daai soort werk. Nie so regte stasie wat ja, vliegtuig. Ja. Maar as jy kyk na die vliegtuig, het hy retro look, en ek dink as 'n skaal modelletjie is hy regtig pragtig. Nou wat ek het is 'n ou, nie so oud nie, tweedehandse 56 OS, wat ek dink ons moet in hierdie modelletjie insit. Dit gaan perfect werk, hy gaan mooi klink, realisties. Nie te veel krag nie? Nie te veel krag nie, wil dit nie rarig heen nie. En ja, ek gaan die klassieke look van die vliegtuig bou. Dat is 'n Engelse saying, flying on the wing. Wat beteken, jy het nie een motor wat so krachtig is dat hy jou uit die moeilikheid uittrek nie. Jy het nodig om lucht oor die flare te aanhou kry, om hom te laat vlieg. En ek dink hierdie modelletjie gaan so vlieg. Verseker. Ja. Ons moet hom ry. Sê my gou-gou, Niels, voordat ons verder gaan. Jy het hierdie winkel wanneer begin? Die hobby gedeelte tussen 99 begin. Ons was in Wonderpark winkelcentrum gewees. 5-6 jaar gelede het ons hier naartoe geskuif. En is baie lekker hier so. Prachtig, is prachtig omgeving, ja. Allemaal in een baie gemakkeliker atmosfeer. Jullie moet kom kyk hier so. Dit is soos een ou huis met een klomp buitengeboue wat totaal gemoderniseer is. Vreselik baie om te sien. Al kom koop jy niks, kom kyk net hier so regtig. Hy het ietsie van alles en dit maak ou die wys vir al die opties wat jy het in hierdie hobby. Maar sê ek, jy lyk 'n bietjie ouer as 99 model, so jy is al bietjie langer as dit betrokke by vlieg. Ja, ek was so 15, 16. En dan sal my pa by oom gaan kuier en toe so deur sy buitekamervenster loer. Toe staan hierdie model daar so. Die buite, en dit het my so gefascineer. Hierdie ding, jy staan daar een kant op die grond en hy vlieg al bo. Die goed wat ons ken werk met touwe. Oh, en ja, daar was die cool deur die kerk, my arme pa. Wat is die eerste model gewees? Ach, dit was ou Happy 20 het hom genoem, treinerkie. Met ou 35, ou is motorkie. En ek het hom daar op die plaas leer vlieg. En hoe lang het jy hom gevlieg? Ach, baie lang. Kijk, daai jare was daar nie verskeidenheid soos jy nou kry vandag nie. En ons moes hulle nog bou. Alles, die houtjes. Jy het een boks gekry met die klomplanke en sit hom aan mekaar. Vandag met die IRF's, ons assemble. Ons praat baie keer daar oor, reeds so met die ouens wat ek so rondloop, en hulle sê hulle is jammer daai dae is weg. Dit is tot 'n mate, maar ek dink die gejaagde lewe vat van ons tyd weg. Daar is nog modelle beskikbaar wat ek self kan bou. En dit is nog populair, maar die modelers is baie minder as wat het was vroeger jaar. Vroeger jaar moes jy modeler wees om te kan vlieg. Vandag hoef jy nie te wees nie.
Ja, dit maak jy, aan die een kant is dit nou jammer, maar aan die ander kant die goeie ding daarvan, jy het nie vreselike meganiese kennis nodig of enigiets om betrokken te raak soos in die ou dae nie. Nee, dit maak jy hobby baie meer toeganklik. Ja. En daar is altyd raad, jy kan altyd raad vra by jou klub of by jou winkel, iemand sal jou help. Ja. Verseker. Nou dat ons hierso met die binnenbrandmotors begin werk, het wil net gauw van Niels vra, Niels, die trainer gedeelte van ons hobby. Kan mense met binnenbrandmotors ook begin? Verseker, dis hoe dit vroeger jare gedoen was, as jy nou gehoor het met myself. Ek dink dis nog steeds die meer gemakkeliker manier om uit te leer. Wat ons doen is Barrybox, die student. So, my radio sal bijvoorbeeld die master wees, prop hom in by die leerlingse radio, en ek hou die skakelaar vast terwyl hy vlieg. As hy 'n fout maak en ek moet oorneem, los ek die skakelaar en dan te beheer. So hy kan gemakkelijk ontspannen leer vlieg. Wat is die voordeel van sê maar die binnenbrandmotor word die elektrisch as 'n trainer? Ou kan groter gaan sonder dat dit oorweldigend duur word. Ons kan beter sien. Dit is baie belangrik wat Niels daar sê, die sien gedeelte, want wanneer die vliegtuig begin wegbeweeg van jou af en as 'n bietjie afstand tussen jou en die vliegtuig, is dit moeilik om te sien hoe sy oriëntasie is in die lug. En dit kan een ou makkelijk afsit, vir alle beginner afsit. As jy nie kan sien, die model sy oriëntasie kan sien in die lucht, en wat jy nou vir my sê, is die groter model, gaan die ou dit nie makkelijk kan sien. Want hy wil hoor, as jy begin vlieg, en wil jy altyd hoog vlieg op een veilige plek. Nou groter die model is, hoe hoog kan hy vlieg, en jy voel veiliger al hoor. Wat sê hy altyd, hoogte en spoed is jou groot vriend? Soos geld in die bank. Nee, as ons met hierdie model nog gaan bou, so ons het vanavond hierdie ding klaarmaak, so dat ons morgen saam met jou kan gaan vlieg. Julle het een groot werk wat voorlee. Jees, reg. Dan net na die break, sien ons julle in ons werkswinkel. Hi julle en welkom terug. Soos julle kan sien, dit is nou so 6 ure later, is nou so 9 ure in die aand. Ons is klaar gebouw in ons modelletjie, wel nog nie heeltemal klaar nie. Daar is nog so klein paar goedjies wat ons moet doen. Maar merendeels is ons nou klaar, ons nog die struts opsit en so, en ons gaan dit net hierna doen. Ek wil net gauw vir julle vertel wat ons alles gedoen het in die modelletjie, hoe ons hom gevind het. Eerstens die instructie manual wat saam in die modelletjie kom is baie duidelik. Ek sou sê, ou moet al van tevore een modelletjie gebouw het, om hierdie instructies te kan volg. Maar as jy een of twee modelle al achter die blad het, is hierdie rechtig baie, baie duidelijkheid ingesit. En het sê vir een mens duidelik om die modelletjie te bou. Nou waarmee ons begin het, ons het eerst natuurlijk die vlerke gevat. Die vlerke was klaar gebouw gewees, die gaten vir die servos het perfect gepas. Ons het net die plastiek uitgesny, die covering uitgesny en die servos daar ingedruk. Ons moes wel die servos die drade langer maak, soos julle kan sien. Hierdie servos sit heel aan die buitenkant van die vlerk, en dan natuurlijk moes die draad al die pad gaan tot binnen in die romp. Ons het nie servo extensions gebruik nie. Ons het sommer die servo drade gesoldeer, en hulle so langer gemaak. Daar is voordele daaraan. Een van die goed natuurlijk is, dit is een minder joint waar mense hoef bekommer te wees binnen in die vlerk. En met die jare kan mense daar ook nou een slechte connectie optel as mense dit met die extensions doen. Maar extensions werk ook. Baie mense gebruik die extensions. So in elk geval, dit was redelijk eenvoudig geweest. Ek hou baie van die control rods wat hulle gebruik op al die control surfaces. Dit is een verstelbare, dit is maar basis net een lang bout. Maar het mooi aluminium fittings rondom hom. En hierdie aluminium fittings geef vir die bout een groter oppervlakte om teen te druk wanneer die control surface gewerk word. Natuurlijk kan die lengte dan gestel word, so dat mens die hoeveelheid beweging op die control surface kan verstel. Dan die control rods wat tussen die control surface en die servo kom, is ook van een baie hoë kwaliteit. Dit is alles metaal, dit is verstelbaar met een skroefdraad, so dat mens fijn verstellings kan maak om seker te maak dat jou modelletjie die beste kans staan om die eerste keer te vlieg. Die elevator op hierdie modelletjie is twee aparte elevators en hulle twee aparte control rods wat terugkom na die elevator. In andere woorde is nie vastgeplakt die twee helftes nie. Die twee control rods hardloop dan vorentoe en dan word met een Y-piece vastgemaak aan die servo. Al die control surfaces is baie eenvoudig om vast te sit, is weer Sino. In andere woorde, soos julle van tevore op ons program gesien het, druk hulle net in posiesie, gooi een bykie van die superglue op hulle en dit trek in die hout in en trek ook in die skenier in en hou alles mooi in plek. Die rudder was baie eenvoudig om te installeer. Wat baie lekker is op die modelletjie, die manier waarop hulle die tailwheel vastmaak, is hy vorm deel van die rudder. Baie goeie connectie.
Ek hou van die manier waarop daar 'n bietjie van 'n veeraksie agter op die agterste wielietjie is. Met 'n harde landing sal hy die skokke kan absorbeer. Die kwaliteit van die agterwielietjie is regtig hoë kwaliteit. Dan as ons vorentoe kom na die twee hoofwiele, regtig goeie kwaliteit. Dit is aluminium struts en goeie kwaliteit wiele met mooi stub axles wat die wiele in posisie hou. En dan het hy hierdie pragtige wat hulle in Engels sê wheel pants. Is dit modderskermpies wat hy op bo oor die wiele het wat hom heeltemal skaal laat lyk. En ek dink dit is een van die groot features van hierdie model wat hom regtig mooi maak. Toe ons hierdie modelletjie gesien het en sien dat dit 'n skaal model is, ek dink die oorspronklike een het hierdie ou 150 horsepower engine in gehad, het ons besluit ons gaan definitief 'n vierslag engine binne in hierdie modelletjie sit. Die vierslag engine, die geluid wat hy maak wanneer hy loop en so aan, gee hom net baie meer daai ou tyd se skaal gevoel. Ons het natuurlik die opsie gehad om ook 'n tweeslag engine in te sit. Ek dink hierdie modelletjie vra vir iets van soos 0.56 tot 'n 0.72 vierslag engine of 'n 0.40 tot 'n 0.52 tweeslag engine. Ons het nou maar besluit om die vierslag engine te gaan. Ja, dit maak dit 'n bietjie moeiliker om die vierslag daarvoor in te pas. Ons het besluit op die ou S56, die nuwe Alfa motor. Wat die ou is uniek maak is, hy gee minder olie af. In ander woorde, jou model bly skoner. Die olie wat hy afgee wat hy gebruik vir sy smering, brand hy weer terug of hy plaas dit weer terug binne in die engine en dit word verbrand in plaas van dat dit by die uitlaat uitkom en dan die model vuil maak. So ons is heel tevrede met die motortjie. Ek dink hy gaan skaal vlieg. Jy weet as ons die kleinste motortjie wat hulle voorstel het insit, gaan dit beteken ons gaan redelik versigtig moet vlieg. Maar ek is nie bekommerd nie. As ek na die vlerkspan kyk wat ons hierso het, gaan hy definitief hierdie vliegtuig se gewig kan dra. En dan die groot probleem altyd met die modelle en dit is om die kel op te kry bo die engine. Ja, ons kan nie jok nie. Dit het ons 'n rukkie gevat om hom reg te kry. Maar as dit maar gemeente gepas en hy is seker nog nie heeltemal perfek nie, maar binnen die tydsperk wat ons gehad het, dink ek hy is daarom nie te sleg nie en hy pas so redelik goed. Ja, en daar is daarom nog plek om al die verstellings te maak en so aan. Regtig 'n mooi kel. Ek bedoel, as jy kyk na daai retro look van die kel met die kroom voorop, net soos die regte ou Stinsons was, 'n baie mooi voorkoms wat dit vir die vliegtuig gee. Wanneer mense aan die kels werk, kom hierdie Dremel tools regtig handig te pas. Die oukies, mense kan 'n klein slyplem aan hom sit en van die grove snywerk doen en dan 'n skuurlem of 'n skuur fitting aan hom sit en dan die fyner werk doen net om stelselmatig te werk en stelselmatig die materiaal weg te skuur totdat hy redelik goed pas en dan die fyn skuurwerk met die Dremel werk ook te doen. Maar die Dremel los nie 'n baie goeie afwerking aan die einde nie. So wat ek gebruik is 'n baie fyn vuiltjie en dan vuil ons net daai ekstra haartjies wat oorgebly het na die Dremel klaar gewerk het. Gebruik ons 'n klein vuiltjie net om daai fyn haartjies af te vat en om 'n mooi gladde voorkoms te gee. Met die opsit van die kel moet ons redelik versigtig wees, seker te maak daar's genoeg vleis aan die romp sodat die skroefies wat die kel vashou, daarom in plek gaan bly en dat hy nie afspring wanneer ons begin vlieg nie. Soos julle kan sien, het ons hier voor 'n houtpropeller opgesit. Ons voel dit 'n skaal, is lekker om houtpropeller te vlieg. Ek het nog nie hierdie spesifieke maak gevlieg nie, so is al interessant wees om te sien hoe hy hardloop. Ons het 'n 12x6 propeller gekies. Dis nou nie 'n groot performance propeller nie, maar dis die wat ons soek. Ons soek 'n sadige propeller en ons soek 'n propeller wat glad nie die motor gaan stres nie. Soos julle kan sien, daai nose cone kom saam in die kit. Ons het nie nodig gehad om dit te koop nie. So die kit is regtig baie, baie, baie volledig. Inteendeel, ek dink al wat ons hierso bygesit het, was natuurlik die motor en die pypies wat saam met die motor gaan en daai items en dan natuurlik die radiotoerusting. In hierdie geval gebruik ons 'n Spectrum ontvanger, 'n volsterkte Spectrum ontvanger en ons gaan hom hardloop saam met 'n JR radio. En die opstel en alles was heel eenvoudig geweest. Ons gebruik standaard goedkoop servos. Hier is 'n skaal model, hy gaan nie vreeslik die servo stres nie en dit maak die bou van die modelletjie soveel goedkoper as mens nie 'n gespesialiseerde servo hoef in te sit nie. So ja, daar sit die model staan, hy's reg, net so kortliks. Ons het 5 kanale gebruik, in ander woorde 'n redelik eenvoudige radio kan mens met hierdie modelletjie of op hierdie modelletjie gebruik om te vlieg. Hier's 5 kanale wat ons gebruik het. Ons het nog so 'n paar goedjies om klaar te maak hier, 'n paar toetse om te doen.
Maar ons gaan julle na die breek sien by die vliegveld en dan gaan vlieg ons om bietjie. Hi julle, ons is terug hierso by die vliegveld. Soos julle gesien het, dit was al lang aand gestrand geweest. Maar ons is klaar en het is vanoggend vroeg 5:00 is ons weer uit die veer uit. Terug hierso by Niels, by die vliegveld. Ek sien Niels, jy het 'n hele paar interessante hierdie saamgebring. Dis die ultimate hierdie? Ja. En dan jou kabby? Die kabby, kwartskal kap. En jy is lief vir die kabby? Vertel my van jou kabby. Ach, dis een klassieke vliegtuig, wat ek glo elkeen van ons gaande oor is. Hoe lang het jy hom al? So 2 jaar. Ja, en wat se motorkie hardloop jy binnen om? Saito 120 volstroke. En moet 'n volstroke in 'n kabie sit, hè? Absoluut. Niels, ek moet jou waarsku, ek dink daar's nog 'n bietjie werk aan ons Aerie, so kom ons gaan kyk daarso wat moet ons nog regmaak voor ons kan vlieg. Daar sê. En dan kry ons die ding aan die gang, maar eers dink ek jy sê 'n baie mooi modelletjie wat jy vir ons gegee het. Baie dankie. En lyk mooi gebou. Pragtig, man. Kom ons gaan. Baie dankie. Alles getrim, naar die ailerons, die flerke level bly, vliegtuigstrijd level vlieg. En nou is het recht, dat is een speel. Sy vlieg mooi, Niels. Ja. Mooi uitgetrim. Maar vierslag geluid gepas, maar klink, net by die... Klink by die model. By die model. Die klank is gepas by die model. Ja. We gaan die vlieg baie mooi skaal. Nee, ek sien die wind druk op sy eventjes. Ja. Prachtig. Is dit nou soos Engels sê, flying on the wing? Daar sê. Ja, kyk, ons het die heel kleinste motorkie ingesit wat hulle aanbeveel. Ja, so dis nie. Nie overpowered nie, maar daar is meer as genoeg. Ja, ek het sien toe jy opstuig het, 20 tredes in die lucht. Hy staan op en ons het nie al die kracht gebruik. Nee. Hierdie is een van die eerstes in die land. Ja, hulle het so 2 weke terug geland. En ja, dit is ook een mooie modelletjie. Oké, dat is wat skaal soek. Elke type model het maar sy plek in die hobby. Al nog hoe sy hart voel vandag om te vlieg. Maar dit is wat het so lekker moet. Jy kan meer as jy, nee. Ek denk as jy groot vlieg kan jy vlieg van jy maar besluit of jy maar vir jou en dan vlieg. Maar die hobby kan jy sneller verstaan om met mekaar om te skaal. Nou, ons hou daarvan om altyd vir julle iets interessants te bring. Niels het vandag sy ultimate gebring, 150cc, en hy kan hierdie ding maak dan sy vir ons. So ons gaan hom net 'n bietjie vlieg, maar voordat ons vlieg, bietjie uitvind, bietjie weer rondom die model. Niels, wat se maak is hierdie die ultimate? Dis die ultimate van Hangar 9. Die Horizon Hobbies. Ongelukkig, het is continu, maar daar is 'n nuwe beast op die horizon. O, okay. Ja. En sê, wat weeg so? Om in by 18 tot 20 kilogram lage bou. Nou, ek is gesels net met Niels en hy sê vir my, daar is wat 15 servers in hierdie modelletjie ingebou? Ja, die beheervlakke het elke aileron het 2 in. Die elevator het elkeen 1 in en die rudder het 2 in. En hulle is plus minus 15 kilogram tolk. Dis nie jou analoog, dis nou digitale servers. Dis 'n digitale servo wat effectief sy tolk gee op enige posisie waar die server staan in teenoor met daai analoge server. En wat dryf hom aan? Dit is 'n aircraft 150cc. 150cc, ja. Okay, en ek sien jy het 'n houtpropeller daarso. Ja. Hulle maak nie sulke groot plastiekpropellers nie. carbon is 'n ander opsie. Ja. Dit is net 'n bietjie duurder opsie. Maar die meer effectief natuurlijk, maar die hout is ja. Voldoende. As ek so terugkijk, sien ek hier so draaikies, en dit is nie kosmetisch hierdie nie, he? Nee, dit gee support aan die ondersteuning, aan die stabilizer. Ja, nee, daar so.
Nie as baie netjies, baie mooi. Het is regtig impressief om die grote vliegtuig. Ek dink jy kan 'n klein hondjie hier inlaai en hom vat vir 'n spin as mens nou sou wou. Ja, ja, is sterk genoeg om dit te doen. Ek kan 'n redelike payload sit. Ja, nee, dis ongelooflik. Kom ons vlieg hom 'n bietjie en kyk ons dan wys ons vir julle wat hierdie vliegtuig ook kan doen. So, daar sê, julle weer aan die einde van die program gekom. Hier is saam met Niels gekuier, was regtig lekker. Ek het nou nog hoendervleis hier so van die propeng. Ongelooflik gewees. En kyk die verskillende skaal tussen hierdie twee vliegtuie. Daai enetjie, 40-50 size vliegtuig, en hierdie monster wat ons nou gevlieg het. Regtig baie, baie indrukwekkend gewees. Maar Niels, net om vinnig terug te kom, ons modelletjie baie mooi gevlieg. So paar uitstryk werk wat ons moet doen aan die meganiese kant, maar niks met die model gewees nie, dis omdat ons 'n tweedehands enjinkie daar aangesit het, wat ons skoon gemaak het nie. Ja. So leer 'n mens. Jy weet, doen die moeite, maak die enjinkie mooi skoon, ons gaan natuurlijk huis toe, ons gaan die enjinkie mooi skoon maak, en hy gaan vir ons nog baie plezier gee hierdie modelletjie. Maar dit was regtig lekker om saam met julle te kuier, Niels. Dankie vir julle.